Hoofnuus vanaand, reaksie wat die optrede van polisiebeamptes wat deel is van adjunkpresident Paul Mashatile se beskermingseenheid veroordeel, stroom in. Die Weskaap is steeds besig met skadeberaming na ongekende oorstromings in die provinsie. En die bokafrigter Jacques Nienaber maak sy span bekend vir Saterdag se openingswedstryd van die rugby kampioenskapstoernooi teen Australië. Goeienaand en baie welkom by ons bulletin. Die onafhanklike polisie-ondersoekdirektoraat ondersoek die omstrede optrede van polisiebeamptes wat deel is van adjunkpresident Paul Mashatile se beskermingseenheid. In 'n video op sosiale media kan gesien word hoe 'n motoris en nog 2 mense deur Mashatile se BBP-lede aangerand word. Die SABC sê hy gaan tugstappe teen die lede doen. Mashatile het die minister van polisie en die nasionale polisiekommissaris gevra om dringend ondersoek in te stel na die gewelddadige gedrag van sy BBP-lede. Sy kantoor het 'n verklaring uitgereik waarin hy die voorval, wat die naweek op die N1 in Fourways, Johannesburg gebeur het, betreur. Mashatile sê hy verafskie enige onnodige gebruik van geweld, veral teen ongewapende burgerlikes. We don't condone behavior of people being beaten up by anybody. So we condemn that. Die polisiewoordvoerder, Athlenda Mate, sê daar is met die slagoffers gepraat wat na verwagting aanklagte teen die polisiebeamptes kan indien. Die nasionale polisiekommissaris, Fanny Masemola, sê die polisie moet die regte van elke burgerlike beskerm. Die verantwoordelikhede wat aan die polisiemag toegeken is, moet op 'n beheerste manier uitgevoer word. Mashatile het in sy verklaringe beroep op Suid-Afrikaners gedoen om geduldig te wees terwyl die ondersoek voltooi word. Intussen het die DA-leier John Steenhuisen gesê die ANC-regering bestee 1,7 miljard rand per jaar van belastingbetalers se geld om die BBP-eenheid in stand te hou as hul eie persoonlike weermag om geweld te pleeg. What we see in that video represents exactly what the ANC really thinks of the people of South Africa. We, all the people of South Africa, are the ones down on the ground. And the ANC are the thugs masquerading as a government, stomping on our necks. Mashatile was nie tydens die voorval teenwoordig nie. Die Moti-groep glo die Johannesburgse Hooggeregshof se tersydestelling van 'n bevel wat die ondersoekende journalistieke eenheid, Amabungane, gemuilband het, is nie op feite geskwee nie. Die groep oorweeg om die konstitusionele hof te nader, omdat hy glo sy reg op privaatheid is geskend. Let this be tested further. Let this be tested further to determine whether our right to privacy was invaded or not, because there are no hierarchy of rights in our constitution. We've got same equal rights with the media, and I support that. We've got equal rights that individuals and companies have in South Africa. Our constitutional democracy has made that out, laid it out bare for everyone to enjoy these freedoms. So I think for us to be saying let's test them is the right approach. While there is certainly an argument about privacy and the lines that the media can and shouldn't cross, particularly when you're dealing with personal data, that wasn't actually what this case was about. They tried to make that was what the case was about, but really what this was a case of bullying and attempting to silence media by going and getting this very particular order to stop them from reporting, because had they gone and tried through the normal process, as was seen in the way that the case was actually argued, they would never have been given that kind of order, or indeed an order stopping them from publishing the material. Die voormalige openbare beskermer, Thuli Madonsela, meen die moontlikheid om die ANC in volgende jaar se algemene verkiesing uit te stem, gaan nie noodwendig die land se maatskaplike ewels oplos nie. Madonsela sê egter dit beteken nie die regerende party moenie ontsetel word as hy nie sy kant bring nie. Sy het gepraat by 'n gala diner van die konferensie vir distriksontwikkelingsmodelle op Stellenbosch in die Weskaap. Madonsela beskou die gebrek aan daadwerklike transformasie as die wortel van alle kwaad. What about the people in Kamandi who have been saving money for land for years?
and they've been asking for somebody to help them to get land so that they can use their money. And they almost got it last year before Minister Patricia de Lille got moved, and now they're stuck. Would the removal of the governing party make a difference for them? Sy sê transformasie kan die steeds groeiende gaping tussen rykes en armes vernou. We can't say we are an excellent society when some children have to climb Kilimanjaro just to get to university, whilst others go there on a Rolls Royce. Madonsela meen die huidige stand van sake is nie wat die meeste Suid-Afrikaners in die vooruitsig gestel het nie. The mess we find ourselves in. Who like me in this room feels that this is not the country I signed for? Do you feel like that? Do you feel cheated out of the country you expected to live in by 2023? The country you expected your family and your community to enjoy by 2023. Die konferensie eindig môre. Die DA glo volgende maand se nasionale konvensie wat verskeie oppositiepartye gaan byeenbring, kan 'n goeie aanduiding wees van moontlike sukses in volgende jaar se algemene verkiesing. Die DA, IFP, VF+, Action SA en ander eensgesinde partye gaan vergader om 'n pakt te beding vir die totstandkoming van 'n nasionale koalisieregering na die 2024 verkiesing. Die DA-leier John Steenhuisen glo die pakt het die potensiaal om die ANC uit die kussings te lig. 6 oppositiepartye gaan onderhandel by Emperor's Palace in Kempton Park, waar die destydse CODESA onderhandelings vir 'n oorgang na 'n demokratiese Suid-Afrika ook plaasgevind het. Steenhuisen glo, indien alle lede van die pakt daarop fokus om ANC-kiesers oor te wen en ontnigterde kiesers te kry om te registreer en in groot getalle te gaan stem, kan hulle 50% behaal om 'n nuwe regering tot stand te bring. We believe that the outcome could provide opposition voters with something that they've never had before, and that is a credible prospect of victory. By working together, the pact can be greater than the sum of our collective parts. By showing that South Africa can be rescued if we only have the courage to stand together, I believe that the pact can energize the 13 million voters who are not registered to do so, and give the 14 million people who are registered but failed to vote in 2021 a new reason to vote. Die National Freedom Party het hom van die konvensie gedistanseer. The reality is that the DA represents the rich who resides in suburb, whereas the National Freedom Party stands for the poorest of the poor amongst our society, in particular those in rural areas, informal settlements and townships. The reality is that the DA has got no interest of the black people at heart. Therefore, we have got no reasons as the NFP to work together with such a political party. Net hierna, die Wes-Kaap neem bestek op na die ongekende vloede wat die provinsie getref het. Bly ingeskakel vir die en ander nuus. Ons gaan voort. Meer as 30 grondpaaie is steeds ontoeganklik, veral in die Weskus-distrik, na verlede maand se oorstromings in die Wes-Kaap. Die provinsiale departement van infrastruktuur is besig met 'n skadeberaming. Hoofpaaie na dorpe soos Citrusdal, wat heeltemal weggespoel het, is intussen herstel. Dit word beskryf as 'n vloed wat 'n mens net een keer in 'n leeftyd sal beleef. Reën het te hard te vinnig geval, veral aan die Weskus en Oeverbergstreke van die provinsie. Nou word daar gewerk om paaie wat herstel kan word, weer toeganklik te maak. Fonds wat ons al reeds spandeer het om van ons grondpadnetwerk te open aan die Weskus area, is al reeds beloop al reeds meer as 20 miljoen rand. Tans, onze tegnische spanne is in die veld, en wat hulle tans kan sien, want weer in sekere areas is nog baie nat, jy kan nie jou volle assesserings doen nie, beramel al reeds meer as 200 miljoen rand se skade, so nie net was die ergste vloed in meer as 55 jaar nie, ek dink die verreikende implikasie vir ons grondpadnetwerk is gestaamlik baie.
Daar is kommer oor die vervoer van landbougewasse wat geoes word. Die provinsie is die grootste agri-uitvoerder in die land. Waarskuwings oor aardverwarming wat meer intensiewe weertoestande sal veroorsaak, sal toenemend 'n groter impak hê. Die provinsiale departement van infrastruktuur oorweeg alle moontlikhede, insluitend die moontlike verandering van benaderings ten opsigte van padinfrastruktuur. Die Weskaap is 10% van die landarea van Suid-Afrika, maar 55% van alle landbouuitvoere word geproduseer in ons provinsie. So die belangrikheid van die sektor verstaan ons, maar ook dat hulle gewillig is om te verstaan as ons 'n vennootskap met hulle aangaan, wat die aard van die vennootskap is van kardinale belang, want soos die geld en die fiskus op 'n nasionale vlak minder raak, gaan ons innoverend moet wees, maar 'n vennootskap waarby albei kan baat vind, sodat ons ekonomie kan aanhou laat werk, maar ook ons meer werksgeleenthede kan skep, gegee die grootheid en belangrikheid van die agri-sektor in die Weskaap. Die publiek word gemaan om ag te slaan op waarskuwingstekens oor paaie wat gesluit of ontoeganklik is. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die vervoerowerheid in die Weskaap sê hy sal sy databasis van die taksiebedryf van die polisie en die nasionale vervolgingsgesag beskikbaar stel om inhegtenisnemings en skuldigbevindings te verseker. Die bedryf word gereeld deur geweld gekenmerk. Volgens statistieke was daar in meer as 500 sake van moord en poging tot moord die afgelope 3 jaar slegs 'n handjievol inhegtenisnemings en selfs minder vervolgings. Die minibus-taksiebedryf is die grootste openbare vervoerder in die Weskaap. Meer as 70% van pendelaars maak daagliks gebruik daarvan. Maar dit beleef dekades van onstabiliteit weens onder meer strydende verenigings, onmin oor die uitreiking van permitte en geweld. 'n Taakspan wat onlangs gestig is, wat die polisie en die NVG betrek, beoog om meer vervolgings teweeg te bring. Oor die laaste 3-4 jaar, by die informasie wat ons direk van die polisie gekry het, 2018-19, 50 moorde, 0 vervolgings. 2020, 47 moorde, 3 vervolgings. 2021, 41 moorde, 0 vervolgings. Dit kan nie so aangaan nie. McKenzie sê daar is 16,000 geregistreerde taksies in die provinsie, maar daar word verneem dat daar soveel as 20,000 operateurs kan wees. Santaco, die sambreel-liggaam vir taksieverenigings in die provinsie, het die stigting van die taakspan verwelkom. Die organisasie het ook 'n beroep gedoen op sy lede en die publiek om kalm te bly, terwyl die verskillende rolspelers werk om geweld uit te roei. The province is assisted. As you have already alluded that the guys who were involved in Shaman Bailey were arrested. I think the province or the law enforcement was assisted by the region in that regard. But yes, there are still outstanding cases. Owerhede sê die taakspan sal nie net fokus op die vermeende huurmoordenaars nie, maar ook diegene wat regstellings en ander misdade binne die taksiebedryf beveel. Daar is elemente in die minibusbedryf wat hou van geweld. Daar's eerlike, hardwerkende mense in die minibusbedryf wat mense werk toe vat elke dag en hulle moet ook beskerm word. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Woedende en gefrustreerde ouers in Kimberley vra dat die hoof van die departement van onderwys in die Noord-Kaap afgedank word. Ouers sê hulle het verskeie beweerde verkrachtings van minderjariges by 'n skool aangemeld, maar geen stappe word gedoen nie. Die ouers sê die onderwysdepartement is betrokke by die toesmeerdery van gevalle en oortreders word beskerm. Spanning neem toe. Woedende ouers beweer hulle kinders word nie beskerm nie en beskuldig die departement van onderwys daarvan dat hy nie na hulle bekommernisse luister nie. Minstens 15 beweerde verkrachtingssake is al by die departement aangemeld. Ek as verteenwoordiger van die ouers by die skool van Girls High School wil ons duidelik stel dat ons die hoof van die departement wil uitdeel, aangesien die verkrachtings en abuse wat plaasvind by Girls High, wat doodgesmoor word, aanklagtes word nie aangemeld nie. Ouers dring aan dat die departementshoof van sy pos verwyder en skole beskerm word. Daar was 'n huidige verslag
wat wys daar's 'n toename in seksuele teistering by skole. En die verslag wys uit dat daar is 'n toename in tiener swangerskappe. As ons na die tiener swangerskappe kyk, wys dit 'n vinger dat definitief dit kan dalk te maak hê met seksuele teistering van ons jong kinders. Die departement sê 'n interne tribunale ondersoek is van stapel gestuur en ontken beweringe dat die departementshoof nie die saak hanteer het nie. Tribunal found that because the alleged perpetrator is no more an employee in the Northern Cape Department of Education, but is working for an independent school, a full report has been sent to that school so that they can activate processes to deal with the matter. But number two, the accounting officer, Mrs. Moira Mare, has submitted a full report to the South African Council of Educators, which deals with issues of educator registration to teach, but also deals with the code of conduct for teachers. Ouers sê hulle sal voortgaan om buite die onderwysdepartement te betoog totdat daar aan hulle versoeke gehoor gegee word. En nou vir 'n kykie na vandag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag teen die vernaamste geldeenhede verstewig. Die JSE se indeks van alle aandele het swakker verhandel. Die prys van Brent ruolie was bestendig en het teen die sluiting van die JSE ietwat gedaal. En ons het ongelukkig nie betyds die landbougewasse van die JSE ontvang nie. Oudergewoonte bring ons jou die sportnuus van die dag net hierna, bly gerus ingeskakel. Die veteraan Springbok 8ste man, Dwayne Vermeulen, gaan Saterdag vooruitdraf in die rugby kampioenskapswedstryd teen Australië op Loftus Versveld in Pretoria. Die groep van 23 spelers bestaan uit strydrosse en bewese wedstrydwenners. Nog 'n groep van 14 eerstekeuse spelers is onderweg na Nieu-Seeland om te begin voorberei vir die All Blacks in die tweede ronde van die reeks. Die bekwame Stormers loskakel Mani Lebok en die blitsige Kobus Reinagh begin as skakelpaar. Die bokafrigter hoop die spelskeppers kan hulle stempel op die Wallabies afdruk. Dit is egter nie 'n gegewe dat die span wat Nieu-Seeland toe vertrek het, die begin 15-tal in Nieu-Seeland sal haal nie. Dit is nie noodwendig te sê dat die ouens wat nou gegaan het, gaan begin nie. Van daai ouens wat nou Nieu-Seeland toe gaan is net daar, van hulle is net daar om die oefeninge te maak werk, jy weet, en dit gaan alles afhang van beserings, gaan afhang hoe ons doen aan die kant. So ja, maar dit is sleg om iemand te verloor so Sia. Maar as jy kyk na die glas half vol, dan is dit lekker om ouens soos Marco die geleentheid te gee en ek dink dit is ook lekker vir hulle om 'n geleentheid te kry. Die direkteur van rugby, Rassie Erasmus, meen die vinnige omkeertyd tussen wedstryde noodsaak 'n tweede groep spelers. Al die beskikbare loskakels, insluitend Damian Willemse, bly by Saterdag se groep. Die ervare Elton Jantjie sal kantlyndiens doen. Die wêreldsokkerbeheerliggaam FIFA het sy belegging in vanjaar se vroue wêreldbeker toernooi in Australië en Nieu-Seeland met 300% verhoog in vergelyking met die 2019 toernooi in Frankryk. Dit kom neer op 'n toename van 700% teenoor die 2015 toernooi en is soortgelyk aan die kapitaaluitleg vir verlede jaar se manstoernooi in Qatar. Deelnemende beheerliggame word elk sowat 29 miljoen rand gewaarborg vir bedryfskoste en die toekomstige ontwikkeling van die spel. Elke deelnemende speler steek minstens 560 000 rand in sy sak. Die wenspan se beheerliggaam ontvang $4,29 miljoen, terwyl die spelers elk $270 000 ryker word. 'n Supermaan was gister oor groot dele van die wêreld sigbaar. Dit het groter as gewoonlik voorgekom, aangesien dit nader as normaalweg in sy wentelbaan om die aarde beweeg het. Dit was die eerste van 4 supermane wat in 2023 te sien sal wees en was helderder as enige ander volmaan sover vanjaar.
In Griekeland het toeskouers die warm somersaand benut om die skouspel by die antieke tempel van Poseidon op Kaap Swinion te geniet. Die tempel is op 'n kraans bo oor die see geleë, sowat 70 km van die Griekse hoofstad Athene. Die supermaan het ook oor die antieke geboue van Jerusalem geskyn en net liggies vervaag soos die son begin opkom het. En in Egipte het dit die hemelruim bo die groot piramides in Giza verlig. In die suide van Spanje het 'n konstruksiewerker en amateursterrekundige sy teleskoop gebruik om die seldsame gebeurtenis in die stad Ronda dop te hou. Terwyl Latyns-Amerika ook getrakteer is op skouspelagtige tonele, toe die reusemaan oor die Rio de la Plata rivier in Argentinië se hoofstad Buenos Aires opgekom het en oor Copacabana strand in Rio de Janeiro geskitter en inwoners en toeriste se asems weggeslaan het. En ons groet tot môre aand, mooi bly tot dan. Hartlike welkom, kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, hoë duinings kan verwag word aan die Weskus, wat kan lei tot navigasieprobleme. 30% kans vir reën kan ook verwag word in dele van die Ooskaap. 'n Koue front beweeg ook deur van die Ooskus deur na die suide. Stormsterk wind kan ook verwag word kuslangs. Wat môre aanbetref, bewolkte toestande oor die grootste gedeelte van die land kuslangs, asook oggendmiskolle wat verwag word aan die aangrensende binneland van die kus. Die minimum en maximum temperature is sonnige dag in Gauteng. Pretoria se maximum is 21, Johannesburg 419. Dan beweeg ons na Limpopo, gedeeltelik bewolk in die westelike dele van hierdie provinsie, anders is dit warm. Messina se maximum is 27, Polokwane se minimum is 7 met 'n maximum van 22. In Mpumalanga bewolk en sonnig en gedeeltelik bewolk in Leidenburg, anders is dit warm in die noordelike dele van hierdie provinsie. Die kookste is tot 26 in Skukuza. Ermelo se maximum daar is 27. Kuslangs gedeeltelik bewolk. Durban se maximum is 19, asook Richards Bay. Kokstad bereik vriespunt oornag met 'n maximum van 13. In die Ooskaap 'n koue dag in die Ooskaap. Graafrenet het 'n maximum van 12 en Oos-London 10 en Molomose se minimum is 2 met 'n maximum van 10. In die Weskaap, dit is meestal bewolk in hierdie provinsie en gedeeltelik bewolk plek. Die Kaapstad bereik 'n maximum van 16, asook Hermanus, warm in Vredendal met 'n maximum van 23. Dan beweeg ons na die Noord-Kaap. 'n Mooi dag in hierdie provinsie, koel tot warm. Springbok gedeeltelik bewolk. Springbok se maximum daar is 23, daar minimum 2 met 'n maximum van 16. Dan terug na die binneland, 'n koue dag in die Vrystaat. Bloemfontein se minimum is -1 met 'n maximum van 19. Dit is ook koud in Forest Smith, Vicksburg en Bethlehem. Gariepdam se maximum is 13. Dan laastens Noordwes, 'n mooi dag in hierdie provinsie. Koel tot warm, Rustenburg bereik 'n maximum van 22, Swartberg 21, Dahoe met 'n maximum van 23. Dit is al van ons hier by die weersentrum. Bly warm en geniet die aand.